achter die horlosie slaan op 30. Daar sy. Goeienaand allemaal. Ek en Anso het so 'n bietjie geëksperimenteer met die microfoon, maar toe skuif ek dit versop. Is hy reg nou? Kan julle my goed hoor? Dit is lekker om vanaand weer hier te wees by julle en julle allemaal te sien. My naam is Reti van Niekerk. Ek is eergisteraand verwelkom hier by julle. Ek is predikant by Blouwaterbaai Familiekerk. En ons is besig om te gesels oor hoop, met die tema van wanhoop na hoop. En ek wil vir jou kans gee om net eers bietjie rustig te word. Party van ons kom direk van werk af, ander was miskien by die huis en het gereed gemaak om hier te kom. Maar net bietjie te dink oor die, kom ons sê die laaste 24 uur. En te dink, waar was daar oomblikke van hoop? En waar was daar oomblikke van wanhoop? Net in die laaste 24 uur. Oomblikke van hoop, oomblikke van wanhoop. Kom ons raak stil en dan reflekteer ons net oor die afgelope dag. En so sondagavond bid ons, Here, skenk aan ons uit u genade lig waar ons net donker sien. Vrede waar ons vrees. Vreugde waar ons hartseer is. Krag waar ons swak is. Wysheid waar ons verward is. Liefde waar ons haat, tevredenheid, waar ons onvergenoegd is, hoop, waar ons wanhoop, u self, in die plek van myself. Here, skenk aan ons, u self. Amen. En dan groet ek julle vanaand ook, in die naam van die God van hoop, en ons herinner mekaar dat daar genade en vrede vir elk een van ons is. En daarom gaan ons lekker saam sing. Ons gaan sing, bring lof aan die Vader. So kom ons staan, dan sing ons saam. Thank you.
Ons is bezig om te gesels oor hoop. En vanavond se thema is lof in gebrokenheid. Ons praat oor wat is die goed wat ons help om in die ochtend uit die bed uit op te staan en voort te gaan. Ons gaan vanavond saam lees, het ek gesê vir ochend? Ons gaan vanavond saam lees uit Handelinge 16, as jy dit in jou Bybel wil soek. Handelinge 16. Voordat ons lees, kom ons bid saam. Here, ons het nou net gedink aan al die dinge van die afgelope 24 uur wat vir ons hoop en wanhoop gee. En met ons lewens oop voor u. Met die dinge wat ons verwoord, die dinge wat ons diep binnen onsself hou. Kom, sit ons aan u voete. Soek ons na hoop by u. En bid ons dat u self in ons leven sal inspreek. In Jesus se naam. Amen. So in Handelinge 16 is Paulus hulle in Filippi. En dan dryf hulle 'n gees uit 'n slavin uit. En omdat hulle die gees uit die slavin uitgedryf het, word hulle voor die hof gedaag, waar hulle aangekla word, skuldig bevind word, en dan lees ons vers 23. Nadat hulle baie geslaan is, is hulle in die tronk gegooi, en die bewaarder het opdrag gekry om hulle streng te bewaak. Op hierdie bevel het hy hulle in die binnenste sel opgesluit, en hulle voete in die houtblok vasgeklem. Teen middernag was Paulus en Silas bezig om te bid en tot lof van God te sing. Die ander gevangenes het na hulle geluister. Skielik kom daar 'n groot aardbewing wat die fondamente van die tronk geskud het. Al die deure van die tronk het onmiddellik oopgegaan en al die gevangenes se boeie het losgeraak. Die bewaarder het wakker geskrik en toe hy die deure van die tronk sien oopstaan, het hy sy swaard uitgetrek om homself om die lewe te bring, want hy het gedink die gevangenes het ontsnap. Maar Paulus het baie hard vir hom geskreeu, moenie jouself doodmaak nie, ons is nog allemaal hier. Toe het die bewaarder 'n lig gevra, die sel ingestorm en bewend voor Paulus en Silas neergeval. Hy het hulle buitenkant toe gevat en gevra, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Hulle antwoord hom, glo in die Here Jesus en jy sal gered word, jy en jou huisgesin. En dan hierna kom die hele tronk, kom die tronkbewaarder en sy hele gesin tot bekering en word hulle allemaal gedoop. So vanavond sê ons, en jy kan maar, gewoonlik gee ek vir die mens agter by die rekenaar my preeknotas, maar ek het vergeet. So ek gaan nou elke af en toe so veraan, so jylle moet nou nie dink, dit is vir jylle wat ek so wys nie, dit is vir haar daar agter. Wat ons vanavond sê, is een van die goed, wat ons help om aan te hou hoop, om uit die bed uit op te staan en voort te gaan met die lewe, al beleef ons bekommernis en gebrokenheid, is lof. En ons gaan drie stoppe maak, ons gaan by drie plekke stop vanavond. Ons gaan stop by die verhaal van Paulus en Silas. Ons gaan stop by lofprysing as sulks. En dan gaan ons so 'n bietjie stop by ons eie verhale. So kom ons kyk gou na Paulus en Silas. En ek hoop julle het opgelet, hierdie twee is onregmatig in die tronk. Hulle verdien nie om daar te wees nie. Hulle het niks verkeerd gedoen nie. Plus, hulle is in pyn. Hulle is geslaan, nie effentjies nie. Hulle is hard behoorlik geslaan. En hulle het waarskynlik so 'n bietjie ook onsekerheid van wat gaan nou volgende gebeur, wat is hulle voorland. En hulle sou kon beleef dat hulle gedoen het wat God vir hulle gesê het, dat hulle gehoorsaam was en nou laat God toe dat hulle in die tronk sit.
So hele paar jaar gelede is daar navorsing gedoen onder gelowiges. Dis die grootste navorsing wat nog ooit gedoen is oor geloof. En het hulle bevind dat mense op die oomblik glo dat geloof amper soos 'n kontrak is. Wat beteken meeste mense glo? Geloof is 'n kontrak tussen my en God, waar dit my taak is om te sorg dat ek daarom soort van na die beste van my vermoë 'n goeie lewe leef, dat ek nice is, nie te erg verkeerd doen nie. En dan is dit God se taak om te sorg dat dit met my goed gaan. En dis wat mense dink geloof is. Ek leef oukeierig en God sorg vir my. En dan wanneer die slegte goed in die lewe gebeur, want die slegte goed in die lewe gebeur, dan sit jy, wat, ons het 'n kontrak gehad. Een van ons het nou hierdie kontrak gebreek, en het was ekie, want ek was nog die hele tyd soort van nice. En dan verloor mense letterlik hulle geloof. En ons sien dit deesdae oral rondom ons, dat mense wanneer slegte goed gebeur, hulle geloof verloor. Want in hulle agterkop het hulle gedink geloof is 'n kontrak en God se taak is om te sorg dat dit met ons goed gaan. Maar Paulus en Silas kry dit reg om nie hulle geloof te verloor nie. Al is hulle seer, fisies seer, in blokke vasgeketting en onseker. En daar's 'n paar goed wat ek raak sien met die storie van Paulus en Silas in die tronk. En die eerste ding is dat hulle bid en God loof. So jy kan die volgende skyfie wys. Hulle bid en loof God. Hulle praat met God. Hulle is eerlik met God. Ons kan eerlik wees met God. Ons kan vir die Here sê, ek verstaan nie. Ek verstaan nie wat nou hier aangaan nie. Ek verstaan nie, hoekom sit ek nou in die tronk nie. Daar's 'n groot verskil tussen vir die Here sê, ek verstaan nie wat nou hier aangaan nie, of, ek verstaan nie wat hier aangaan nie, so God sorg nie meer vir my nie, en ophou glo. Ons kan eerlik met God praat. Ons hoef nie ons pyn te ontken nie, ons hoef nie te maak asof alles wonderlik is en asof daar niks is wat sleg gaan en die help nie om te kla nie. Dis patologies. Ons kan eerlik vir God sê, te midde van ons gebrokenheid. En as jy jou psalms gaan lees, dan gaan jy sien dat God het gereël dat 'n paar van mense se regtig kwaai gebede waar hulle met die Here beklei in die Bybel kom. Jy kan met God praat, hy het dit al alles gehoor. En die tweede ding wat ek raak sien, is dat hulle fokus op God. Hulle kyk nie vas in die tronkmuur nie. Hulle visie bly die hele tyd op God en op die ewigheid. Dis daai wat ons van gepraat het sonnaand van Romeine 5, die hoop op die heerlikheid van God, is die teenwoordigheid van God. En God is die hele tyd teenwoordig. So selfs terwyl hulle in die tronk is, selfs terwyl ons in die tronk is, is dit nog steeds waar. Is God steeds teenwoordig. Ons verloor ons hoop wanneer ons blind staar teen die tronkmure. En net dit raak sien en net daaroor praat. Ek is onseker of mense nou weer saam braaivleis. Ek is nog nie genooi nie, maar wanneer mense saam om die braaivleisvuur kuier, of WhatsAppies aanstuur, dan praat ons net oor die tronkmuur. Ons praat nie oor die geloof, oor die hoop op die heerlikheid, oor die teenwoordigheid van God en die feit dat God 'n plan het en dat God in beheer is nie. So Paulus en Silas kan aanhou, want hulle fokus nie op die tronkmuur nie. Hulle fokus op God, en God se teenwoordigheid in die tronk. En die derde ding wat ek raak sien van hulle storie, is dat hulle besig is met die regte ding. Nou daai is so bietjie triekie, want is nie asof die Here vir ons 'n blou druk gee
en sê, hier is jou leven, en op hierdie dag, op hierdie tyd, moet jy met hierdie ding bezig wees. So, ons is nie altyd so precies seker, wat moet ek doen, waarmee moet ek bezig wees. Maar God het vir ons een goeie idee gegee, van wat hy wil hê ons moet doen. Jy moet die Here jou God lief hê. Met jou hele hart, met jou hele verstand, met al jou krag, hoe gaan hy teks? En jou naaste, soos jouself. So ek weet, wanneer my gedrag, dit waarmee ek bezig is, nie vir God eer nie. Wanneer ek nie bezig is om my naaste lief te hê nie. Wanneer ek nie sorg dat die reg geskied nie. Wanneer ek ander mense nie opbou nie. En nie omgee nie. Wanneer ek selfsugtig is. En eerder kyk na myself en my eie begeertes as na my naaste. En myself. Wanneer ek leef op 'n manier wat my eie waarde as geskape na die beeld van God ontken. Wanneer ek toelaat dat ander mense my misbruik. So dalk help, swaar kry ons om self ondersoek te doen. En nou moet jy my mooi hoor, as jy nou die hele aand sit en slaap, hierdie oomblik moet jy nou gou wakker wees. Want ek sê nie dat swaar kry 'n straf van God is nie. Ek sê dit nie. Die straf van God is gedra deur Jesus aan die kruis. Dis gedoen, dis afgehandel. Die swaar kry is nie 'n straf nie. Maar die swaar kry kan vir ons 'n merker wees om te sê, maar staan net gou bietjie stil en doen net so bietjie van 'n bestekopname van jou lewe. Om net weer jou lewe te kalibreer en seker te maak jy is op die regte pad besig met die regte goed. En die volgende ding wat ek raak sien, is dat God gebrokenheid gebruik. In Paulus en Silas wat in die tronk sit, gebruik God hulle in die tronk, in die lewe van die bewaarder en sy familie, maar ook van die ander mense in die tronk, wat na hulle gesit en luister het. En nou weer, hier moet ons baie versigtig wees, want mense dink baie keer, ja, God laat my swaar kry, sodat ander mense goed kan beleef. En dikwels, ek wil amper sê meeste van die tyd, is swaar kry die gevolg van ander mense se ongehoorsaamheid. En is ons baie keer slagoffers daarvan, wanneer iemand anders nie doen wat die Here sê nie, om God te eer, naaste lief te hê, jouself te respekteer. Maar God kan dit nog steeds gebruik. So, maak nie saak wat dit is nie, maak nie saak hoe sleg dit is nie. En weer eens, ek sê nie God stuur daai ding. Ek sê God kan dit gebruik. Daar is niks wat so sleg is, dat God dit nie kan inwerk en kan deel maak van sy plan nie. Dit is daai tapisserie waarna Anton was het gisteraand hier by julle, wat Anton verwys het. Van jy die agterkant is morsig, maar God kan dit in sy plan inwerk. Ek onderbreek myself nou, ek is onseker wat die story is wat Anton vertel het, maar die regtige, echtige persiese matte wat met die hand gemaakt word, vat blykbaar jare. En van jongs af begin die kinders help. En dan maak die kinders foute. En dan werk die pa dit in die patroon van die mat in. God kan daai slegte goed in die patroon inwerk en gebruik in ander mense se lewens. Ek dink aan my vriendin en kollega, Dr. Karen van Skalkwyk, wat so 'n jaar of wat gelede met kanker gediagnoseer is, wat op die ou einde haar lewe gekos het. En sy het elke dag, van dat sy gediagnoseer is, op Facebook gesit waarvoor sy daai dag dankbaar was. Tot met haar dood, of tot dat sy nie meer kon nie. En 'n klomp mense, van reg oor die land, wat haar glad nie eers geken het nie, is geraak, deur die feit dat sy elke dag gesê het, te midde van hierdie tronk, is dit waarvoor ek dankbaar is. So dis ons eerste stop, is by Paulus en Silas. Ons tweede stop is om te vra, as ons sê, ons het hoop,
omdat ons God kan loof te midden van gebrokenheid, dan moet ons vraag, wat is lof? Want ons is geneig om te denken, lof is net wanneer ons sing, en net wanneer ons opgewekte liedjes moet een opgewekte gemoed sing. Dan is ons bezig met lof. En als je dan nou niet opgewek voel, dan maak je alsof je opgewek is, tot je het voel. En ik denk, ik draag nog zo'n beetje trauma daarvan, van die zangklas. Jullie het nie deesdae meer zangklas nie. Dit was lekker, ons het vir 'n uur lang elke week net gesing. Maar trauma, want jy sing nog so lekker, dan stop die sangjuffrou alles en sê, nee, jy kan nie met sulke gesigte sing, jy begin van vooraf, jy moet glimlag. En naderhand pyn jou hele gesig, soos wat jy probeer om te glimlag, omdat jy dit fyn. So, Paulus en Silas was bezig om te sing, so lof is ook sang, maar lofprysing is soveel meer as dit. Een van die leeses van die gereformeerdheid is Soli Deo Gloria. Dit was op die ou eenrand muntstuk. Ek is onseker of het op die nieuwe muntstuk ook is. Soli Deo Gloria sê, aan God alleen al die eer. Aan God al die eer. En dan, skies, ek is nou alweer twee slides aan. 1 Korintiërs 10 vers 31 sê, of jylle eet en of jylle drink, of wat jylle ook al doen, doen alles tot eer van God. Dirkie Smit skryf in een boek oor gereformeerdheid en identiteit, skryf hy oor lof en aanbidding, en hy sê, lof en aanbidding speel een rol in al die gereformeerde belydenisskrifte. En dan sê hy, lof is nie altyd uitbindig nie. Dat lof soms sug en klag is. Hy noem dit lof uit die dieptes. En dan sê hy nog een klomp goed, want is Dirkie Smit, hy sê alles wonderlike goed, maar al daai goed, dat die Soli Deo Gloria, die gereformeerde traditie, Korintiërse tekst, ek denk wat al daai goed sê, as jy die volgende slide kan wys, is ons eer God, of ons loof God, deur God te eer. Ons loof God, deur God te eer. En hoe eer ek vir God? Ek eer vir God, deur om te gehoorsaam. Ek eer vir God wanneer ek leef soos wat ek weet hy wil hê ek moet leef. Ek eer vir God wanneer ek vir God vertrou. Ek eer vir God wanneer ek in verhouding met God leef. En dit beteken mos nou klomp goed dat ek God se wil vir my lewe soek, maar op die ouende kom het alles neer op die feit dat ek God eer wanneer ek God gehoorsaam. Dis ook die Here loof. Ek loof die Here deur 'n lewe van gehoorsaamheid te leef. En dit was ons tweede stop, so ons derde stop dan is ons eie stories. En ek wil jou vra om 'n bietjie te dink of daar 'n situasie of 'n tyd in jou eie lewe was of dalk miskien in iemand anders se lewe waar jy deur 'n moeilike tyd gegaan het en gevoel dat jy toch op een manier of hier en daar dit reg gekry het om die Here te loof. En ek besef, dit is een moeilike opdracht, want net al jylle in die begin toe ek gevra het oor vandag, weet ek, ons sukkel om te onthou wat als vandag gebeur het. Maar denk so bykie aan jou lewe, die tyd wat het moeilik gegaan het, wat jy toch reg gekry het om God te loof. Wat ek raak gesien het, terwyl jylle denk, in my eie lewe, in daai tyd, mens bou mos sulke, wanneer bouwers een ding bou, dan bou hulle sulke stellasies, om seker te maak, alles bly regop. Wanneer daai stellasies in mekaar val, en daar niks meer is nie, en daar niks meer is van daai goed, waarop jy eindelijk jou hoop geplaas het, wat jou laat weet dat jy is alright, en daai goed val uit mekaar uit, wanneer daai goed wegval, dan is daar 'n belewenis van Godse teenwoordigheid. Wat help dat jy in die oggend kan opstaan, en kan aangaan,
En dis moeilik om te verwoord. Dis nie iets wat jy kan sê, dis hoe dit lyk en dis hoe dit werk en dit is nie. Onthou julle daai advertensie van julle gaan dit nie onthou nie. Ek gaan jy nie op jou pik nie. Maar daar was so 'n advertensie gewees lank gerede vir karre vir 'n Nissan Skyline by the way. Van die seentjies wat by die skool kompetisie gehad het van wie se pa se kar is die beste. En dan gaan al die pa by die skool en dan vra die pa vir hom en wat het jy gesê? En dan sê nothing dad. I just smiled. My ervaring in sulke tye was so. Dat God se teenwoordigheid 'n mens deur te dra en lofprysing is net daai vete van just smile. En gewoon om dit te erken, om te kan raak sien dat God daar is, wanneer die ander goed nie meer daar is nie, is lofprysing. En dit is nie daai uitbundige lofprysing nie. En om die tekens van God se sorg te kan raak sien, vir my was daai tekens baie in die gemeenskap van gelowiges, in ander gelowiges. En in die skrif, en dis hoekom dit so belangrik is dat ons die Bybel moet lees, want die Here het vir my gesê uit die Bybel uit dat hy by my is, dat hy my dra. En vir my het dit gehelp om te fokus op my roeping, om te weet God wil hê ek moet iets doen. En as dinge nie nou reg is of uitwerk nie, dit vat nie daai roeping weg nie. So wat is die goed wat jou help om aan te hou om God te loof? Al val die stelasies weg. Al voel jy gebroken. Ek het vinnig nou julle video saam met Anton gekyk en het vir my gelyk, julle is nie verskriklik lus vir gesels in die kerkie. Maar as daar een van julle is wat vir ons net 'n kort storie wil vertel of net sê hierdie ding, net 'n woord om te sê hierdie ding help my of het my al gehelp. Of ek het al gesien in iemand anders se lewe dat dit werk. Môre aand as julle sop drink, dan kan julle vir mekaar die stories vertel. Kom ons sluit af met gebed. En ek gaan kans gee vir 'n paar lofgebede. En weer eens, no pressure, as jy nie hardop in die kerk wil bid nie, dit sê niks van jou geloof of so nie, dit sê net van jou persoonlikheid. Party van ons hou daarvan om te perform en bid maklik in die openbaar en vir ander is dit 'n baie persoonlike saak. So as daar 'n lang tyd stilte is, dan is ons ook nie ongemaklik nie, want ons weet ons praat mos nou rustig op ons eie met die Here. Maar net 'n kort lofgebed, dit kan een woord wees, dis een sin sonder 'n komma, sonder 'n en. Kom ons loof die Here saam. Gebed. Loof die Here uit die hemel. Loof hom in die hoogtes. Loof hom al sy engele. Loof hom al sy hemelse magte. Loof hom son en maan.
Loof hom al die helder sterre. Loof hom hoogste hemele en die water wat bo die hemelkoepel is. Laat hulle die naam van die Here loof, want dit is hy wat bevel gegee het en hulle is geskape. Hy het hulle gevestig vir altyd, vir ewig. Hy het 'n vaste orde bepaal wat nie verbygaan nie. Loof die Here vanaf die aarde, seemonsters en al die diepwaters, vuur en haal, sneeu en nevels, stormwind wat sy bevel uitvoer, berge en al die heuwels, bome wat vrugte dra en al die seders, wilde diere en al die vee, diere wat kruip en voels wat vlieg, konings van die aarde en al die volke, aanvoerders en al die regeerders van die aarde, jong mans en ook jong meisies, ou mense saam met jong mense. Laat ons die naam van die Here loof, want U naam alleen is hoog verhewe. U luister reik oor die aarde en hemel. U het ons sterk gemaak. 'N rede tot lof vir al U troue volgelinge. Die volk wat na aan U is. Halleluja. Amen. Ons gaan afsluit met 'n ou halleluja lied. Wat ek glo meeste van julle nog ken, weer eens gaan ek nie pik op die van julle wat dit nie ken nie. Ek onthou uit my kinderdae uit, so toe ek verstand gekry het, mense nie meer in die kerk halleluja gesing nie, of halleluja liedere gesing nie, maar Pinkstertyd is die tyd wat ons halleluja liedere sing. So ons gaan afsluit met As vreugde my deel is. Kom ons sing saam. Thank you.
kies. Mag die God van hoop, deur geloof jou vervul met alle vreugde en vrede, zodat jou hoop sterker kan worden, deur die kracht van die Gees. Amen.